K V is vir my som, somme, selfdoen, spiere en supertube. My ma sê dis taalprojekte. My sussie sê dis redenaars en pappa, hy sê nou hy eendag se liedjie geluister het, is mamma sy ATKV. Ja, pa, ma is Afrikaans en 'n 10, maar ek dink myn is die beste, want dit beteken vakansie vir een van die 7 ATKV vakansieoorde. Dames en here, ek glo ATKV oorde laat kinders vorentoe beweeg. Eerstens word kinders by ATKV oorde sterk sonder dat hulle dit agterkom, want daar beweeg jy elke liewe sekonde van elke liewe dag. Ek onthou toe ek Desember by Holland Spa aangekom het. Ek kon net 10 minute swem, fietsry en supertube voor ek doodmoeg was. Maar na net 'n paar dae toe vra my pa, word julle nooit moeg nie? As pappa die artikel post in vir die toekoms en mamma se ligtydskrif van Januarie tot dag 24 gelees het, sou hy geweet het dat sielkundig Dr. Ansie Gous gesê het, fietsry en swem ontwikkel kinders se spiere. So nee pa, nie moeg nie, net sterk, sterker, supersterk. Tweedens het elke ATKV oord 'n winkel waar jou brein vinnig moet beweeg. Hoe spandeer ek my geld? Wat se romies wil ek koop? Hoe vind ek my pad terug na die karavaan? Ouma lees vir my die artikel Aktiewe kinders is slimmer kinders op Rooi Rose se webwerf dat arbeidsterapeut Tannie Renay van Pletcher sê kinders leer die beste van hulle self besluit te neem. 'n 10 rand dringers plus 'n 40 rand koerant plus 'n 100 rand rooi ATKV pet. Klink soos 'n wiskundetoets, nee? Hier moet jy harder dink as by die skool. Ek sê by ATKV oorde word ons slim, slimmer, superslim. En dit sonder 'n skoolbank. Derdens kry ons hoop en selfvertroue. Dis my juffrou Sport, amazing reis, dans langs die swembad en kosverf se bekende chicken strips en chips gaan koop. Papa sê, oom Pieter van Jaarsveld skryf in sy boek Gelukkige kind, kinders kry selfvertroue wanneer hulle nuwe dinge aanpak. Dit laat my dink aan die juffrou wat vir Jannie vra of sy pa hom gehelp het met huiswerk, wat op antwoord, nee, my pa het sommer self reg gekry. Ek glo na ATKV vakansies sal kinders sê, my pa het nie so geweet van die huiswerk nie, want ons het besluit, ons wil, ons kan, ons beweeg vorentoe met super selfvertroue. Dames en here, by ATKV oorde word ons sterk, slim en kry ons selfvertroue. So dit beteken ons beweeg vorentoe in die lewe. Daarom sing ek hardop met Dirk van der Westhuizen as hy en sy liedjie ons ATKV tune sing. Ons kort 'n vakansie, ons kort 'n breek. So ek skiem ons met ATKV toe sleep. So raak wys en beweeg jou lyf na jou naaste ATKV oord, want daar is dit lekker, super cheap lekker.